Goeienaand my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Vrydag aand. En wat 'n voorreg is dit vir my om op hierdie Vrydag aand vir elkeen te kan bid. Ek hoop julle het 'n goeie dag gehad en dat julle alles kon doen wat julle moes doen. Nou kom ek bid vir ons. Here, dis regtig vir my so 'n voorreg om op 'n Vrydag aand ook vir elkeen te kan bid, want ons het altyd gebed nodig, Here. Ons trots staan net baie keer in die pad. Liewe Here, baie baie dankie vir nog 'n dag in ons lewens toegevoeg. Dankie vir alles wat ons hierdie Vrydag kon doen. Dankie Here dat ons kan terugkyk en ons kan getuig van U hand in ons lewens. Vader, baie dankie vir al die sukses en vir al die voorspoed, vir al die seëninge en die voorsiening. Baie dankie Here. Vader, ek bid vir vanaand en ook vir die aande wat voorlê in hierdie naweek. Vir die wat bevoorreg is om te kan slaap, bid ek Here dat hulle elkeen gevul sal wees met 'n soete nagrus. Ek bid, liewe Here, vir goeie rus vir elke boetie en sissa. Vader, mag hulle kalmte ervaar wanneer hulle slaap. Ek bid, liewe Here, vir rustigheid in hulle gemoed en ook in hulle harte. Liewe Here, ek bid dat hulle alles sal kan afskud wat hulle nagrus wil kom steur, liewe Here, en so in ruil rustig sal kan slaap. Liewe Here, ek bid vir elke boetie en sissa wat bevoorreg is om 'n naweek van rus te kan hê. Mag hulle goeie rus inkry, goed uitrus, verfris word en versterk word. Ek bid dat hulle sal kan ontspan van na hierdie week. Asseblief Here, en vir die wat moet werk oor die naweek, ook so in die aande wat voorlê wat hulle moet werk. Here, bly ek vir U dankie sê. Dankie vir sulke mense wat regtig 'n voorbeeld is van mense wat toegewyd is, wat pliksgetrou is en liewe Here, wat nie net aan hulle self dink nie, maar ook aan mense wat afhanklik is van hulle. Here, ek bid vir 'n seën oor hulle werk. Ek bid vir 'n seën oor hulle gesondheid. Ek bid vir 'n seën, liewe Here, oor hulle veiligheid. Asseblief, Here, versterk hulle deur hierdie naweek. Versterk hulle in die aande wat voorlê. Asseblief, liewe Vader. Here, vir Sondag se dienste wat gaan plaasvind, ek bid, Here, dat elke byeenkoms geseën sal wees, dat U hand van salwing oor elke een sal wees wat 'n kerkdiens bywoon. Vader, vir die wat die kerk bywoon, Here, as 'n lidmaat, liewe Here, bid ek dat hulle 'n woord sal ontvang wat hulle harte aanraak en hulle lewe sal verander. Ek bid, liewe Here, vir elke prediker, dat die woorde wat hulle spreek, Here, mag dit geseën en gesalf wees. Liewe Here, ek bid dat dit nie hulle is wat sal spreek nie, maar U, Vader, asseblief, Here. Vader, ek bid vir elke aanbiddingsspan. Liewe Here, dankie vir hulle wat hulle talente kan gebruik tot verheerliking van die naam van Jesus. Ek bid, liewe Here, dat hierdie klanke wat van hulle hande en hulle monde afkomstig is, laat dit 'n soete geur in die koninkryk loslaat. Laat dit, liewe Here, die gemeente in die woord inlei, in Jesus naam. Vader, vir elkeen wat 'n plig het in en om die kerk. Liewe Here, dankie vir hulle vrywilligheid, vir hulle bereidwilligheid, liewe Here, om diensbaar te wees in die koninkryk. Ek bid in Jesus naam vir 'n seën oor hulle. Ek bid dat hulle sal weet, dis nie vir mense dat hulle dit doen nie, maar vir U. Liewe Here, ek bid om U hand oor hulle te hou en hulle te vou in die arms. Asseblief, Here. Vader, ek bid vir beskerming deur hierdie aande wat voorlê. Ek bid vir veiligheid oor die naweek en ek bid ook so, liewe Here, dat U asseblief die kosbare bloed oor elke auditorium sal uitstort Sondag. Dankie, Here. Dankie dat ek dit alles in U naam kan vra. Mag die naam van Jesus geheilig word tot in alle ewigheid, in Jesus Christus se kosbare naam. Amen en amen. Julle moet 'n geseënde aand verder hê. Kyk mooi na julleself hierdie naweek en Maandag bid ons weer lekker saam. Totsiens julle. Bye bye.